Die jaarlikse Suid-Oosterfees wat vanjaar vir die 15de keer gehou word, word gewoonlik met 'n fancy do by die Western Hotel daar by die Kaapstadse konferensiesentrum gehou. Ek en kameraman Jacobus Kriel het daar gaan inloer. Die 15de Suid-Oosterfees van hierdie jaar tussen 26 April en 1 Mei plaas. En so 'n week of wat voor die fees is daar gewoonlik die jaarlikse burgemeestersbal wat deel uitmaak van die fees. Hierdie jaar het die klopspan 'n draai kom maak om te hoor wat van die opgewonde gaste te sê het oor hoekom hulle hier by hierdie geleentheid is en waarna hulle uitsien. Die Suid-Oosterfees is vir my die mees inklusiewe fees in die land en ek mag dalk ewens sê die wêreld. Ek is verskriklik trots om deel te wees van die span en dit is vir my we are changing the world. Ek is 'n wijkraad in die stad Kaapstad. Ek is baie opgewonde om vandaan by die 15de fantastiese feesjaar van die Suid-Oosterfees te wees. Dit is 'n fees waar verskillende kulture, verskillende talente by mekaar kom by die 15de Suid-Oosterfees bestaansjaar. Want dis 'n geleentheid wat Kaapstad nie elke dag het nie en dis 'n geleentheid wat op die kalender van die Kaapstadse kultuur mense is wat ek jaarliks baie graag bywoon. Dit is weer 'n voorreg om hierso by die Suid-Oosterfees te wees. Dit is al my hoeveelste keer dat ek hier wees. Elke jaar word ek genooi sinds 2011 en wat ek regtig na uitsien is net om jou lid 'n bietjie los te maak en 'n bietjie uit te dress saam met my vrou. En dit is ook 'n geleentheid waar ek en my vrou op ons eie kom en net ons self saam geniet saam met mekaar. Ons moet nie vergeet, baie van die kinders en die jeug het nooit die geleentheid om in so 'n fasiliteit op te tree nie. En dan ook die drama, die krag van kuns, die krag van sang en so voort. Dit is mos deel van ons Afrikaanse kultuur. En dit is 'n geleentheid vir ons om dit te sien. Dit is vir my die samekoms van al die soorte Afrikaans, van ronde mondjie Afrikaans tot vlakte Afrikaans tot sommer net gemaklike rusbank Afrikaans. Dit is my fantasties om hier te wees en om deel te wees van die Suid-Oosterfeesbal. Dit is 'n fantastiese geleentheid om nuwe mense te ontmoet en ook netwerke op te bou en ook van die akteurs wat vanaand hier is, gaan ook optree by die Suid-Oosterfeesbal. So ek is baie opgewonde om hier te wees by Suid-Oosterfees, by die Mayoral Ball. Ek tree op aan een van die shows in Suid-Oosterfees actually. Dit is my 15de Suid-Oosterfees en soos elke jaar is hierdie bal 'n uitdagende geleentheid en dit is iets op die kalender wat Kaapenaars nie sommer kan misloop nie. Ek sien uit na 'n goeie fees. Ek was nog by letterlik elke jaar word beter. So ek sien uit na net nog beter en nog meer plesier by hierdie jaar se Suid-Oosterfees. Baie dankie die span wat dit moontlik maak. Nou weet julle hoekom mense so opgewonde is oor hierdie fees elke jaar en oor die bal natuurlik. Ek self geniet dit verskriklik baie en nou weet jy ook hoekom jy by hierdie jaar so 15de Suid-Oosterfees 'n draai moet gaan maak. Sus, die